Je zal niet terugkomen als dit niet voor jullie moeite waard is om terug te komen. En ik denk aanpasbaarheid, gehardheid, vruchtbaarheid, dat is hoe kom. Hulle probeer van hulle kant af regtig waar kliënten tegemoet kom. Hulle is plat op die aarde mense. Ek dink hulle is lief vir hulle skape. Dit is wat maar saak maak. Van Crux Tunis, baie dankie vir al ons kliënte se jarenlange ondersteuning. Ons 12e produksieveiling, ons is baie dankbaar, alles is verkoop. Ons is baie dankbaar, dankie dat julle teruggekom het. Eerste kliënte, ons is baie dankbaar, ons hoop allemaal ry veilig terug en ons hoop ons sien julle volgende jaar weer. Baie dankie. Ek het vandag die groot voorreg gehad om as afklaar op te tree by die Crux Dunie Merino produksieveiling. Dis 'n BKB groot voorreg om hierdie veiling aan te bied. Ons het 99 ramme deur die ring gesit en al 99 is verkoop teen 'n gemiddelde prys van R12,444. Die duurste ram is vir R60,000 aan meneer Johan Du Plessis verkoop van Smithfield. Ek wil die Crux groep baie geluk wens met 'n uitstekende veiling. Jaar na jaar kom die kopers terug om van hierdie genetika aan te skaf. Daar was bykans 80 registrasies.